Goeiemôre almal. Ek hoor daarmee so Meksikaanse golf van hallo. Baie welkom. Dit is regtig heerlik. Ek weet is nog nie tyd nie, maar dit is nou die jaar is al 2 weke aan die gang, maar in baie opsigte voel dit of 'n jaar eers begin as die skole begin het en dit het nou gebeur. So dis regtig al lekker die gesigte, jong gesigte, ou gesigte almal. Kom ons begin deur met die voorsang, laat ons 'n paar liedere sing en die Here loof. O, eers die ander slide eerste, seker my fout daai. Net die volgende slide. Net die Alleluia. Dis hy. Alleluia. Ek kan nie sonder U nie, Alleluia. Ek sal nie stil bly nie, Alleluia. Daar is geen ander naam nie, as Jesus Christus die Heer. As Jesus Christus almal hier te saam, vergader in sy naam, verheerlik hom. Tot die dood was hy getrou, en nader is ons nou sy eiendom. Laat ons maar so sy ons sê, mekaar sy liefde heen, om bo alles heer. Kan ons nie peil nie. Here, U goedheid is regtig so groot vir ons. Dankie dat ons hier kan by mekaar wees. Waar daar soveel onsekerheid is in hierdie wêreld, weet ons, ons sekerheid in U is vas. Dat U vas staan, dat U ons rots is waarop ons kan vertrou. Amen. Goedheid, Heer, kan ons hart tot die verheer.
steeds gewaak het, Heer, wie ons gaan sê na bestaan. U bring in ons gemoed die vrede, U sterk ons geest met lewe kracht. Hier die lig hoop oor ons rede, dis die van wie ons hel verwaag. Sou ek o Heerien nie vereer nie, sou ek die goedheid nie verstaan, sou ek my raad gee ek nie leer nie, die weg wat die my wys nie gaan. Die Heerie rig my wil en strewe, die word by my gederig by, vul my die liefde ook my lewe, om my en dit is lekker, daar is nog so paar jong en gewone mense wat instap. Kom ons sing hierdie vlamlied ook, ek wil gereed wees vir die een wat kom. Ek wil gereed wees vir die een wat kom. Ek wil gereed wees vir die bruidegom. Ek wil gereed wees as hy ons kom haal. Ek wil gereed wees as Jesus my kom haal. Ek wil gereed wees vir sy koninkryk. Ek wil gereed wees as hy my wil gebruik. Ek wil gereed wees om op te staan vir sy koninkryk, vir sy heiligheid, vir sy grote naam. Kom voor my net soos jy wil, kom reinig my in die as Jesus kom. Ek wil gereed wees vir die een wat kom. Ek wil gereed wees vir die bruidegom. Ek wil gereed wees as hy ons kom haal. Ek wil gekryk vir sy heiligheid, vir sy groot. Kom voor my, kom voor my, net soos jy wil. Kom reinig my in die vuur van die heiligheid. Kom voor my, net soos jy wil. Want ek wil gereed wees as Jesus kom. Die laaste lied, voor ons afkondigings na kyk, kom ons worstel met lied 519. Yeah.
daar's die sproei. Ek hoor iemand sing baie lekker saam. Met 'n hoë soet stemmetjie. Weereens baie welkom vanoggend, so met die afskop van die katekese met die jaar en die aandiens wat ook van hand is, maar miskien loop ek myself 'n bietjie vorentoe. Kom ons kyk na die afkondigings. So saam altyd, as die skole die week na die skole begin het, het ons 'n week van gebed om die Here ons toe te wy aan die Here. En ons tema vorm ons deur die woord van ons regtig gaan stil word rondom die gedeeltes wat ook, as jy op die kalenders kyk, maandag altyd daar is. En ons gaan daardie gedeeltes gebruik om stil te word, elkeen by onsself, en ook kans gee om te bid vir soveel dinge van ons persoonlik af, tot weier die kerk en ook weier. So dit is, daar is twee geleenthede, die een in die oggend, vir al die mense wat nie in die aand wil uitgaan nie, 9:30, en dan 7:00 in die aand hier so by die kerk. Dan, ek gaan sommer dadelik vir Danel vorentoe roep, want vanoggend is, dalk sê ek alles wat jy gaan sê, so ek gaan stil bly. Goeiemôre almal. Baie welkom vir al en al die mamas met kindertjies. Kan ek hierdie kry? Ja. Okay. Ons wil net vir julle weer eens baie welkom sê en dan julle uitnooi om julle kinders te kom inskryf. Ek het gesien ons al 'n klomp kleutertjies by die kleuterkerk vanoggend. Ek wil net julle aandag bring aan ons koeverte wat ons uitgedeel het. Ons het vir die juniors, die seniors en vir die kleuterkerk uitgedeel. So as jy nie so 'n koevert gekry het nie en jy het 'n kind van ouderdom 0 tot en met 17 en jy het nie so 'n koevert in jou posbus gekry nie, beteken dit jou adres op die stelsel is verkeerd of jou kind is nie op die stelsel nie. So of jy het net nie in jou posbus gekyk nie, een van die twee. Maar as jy dan nie so 'n koevert gekry het nie, asseblief as jy nou gaan inskryf, maak net seker jou adres is reg en dat jou kind se naam en alles net mooi by is as ons dit op kan sit. In die koevertjie sê julle sweeties en briefies gekry het en dan ook net 'n speelietjie. So as julle dit ingevul het, bring dit saam. Vir na die tyd is daar 'n lekker dingetjie vir die kind. En dan vir die junior kategese wil ek net gou vir julle aan die personeel van hierdie jaar voorstel. As hulle net gou kan vorentoe kom, Nicola, Caitlin en oom Dani kan sommer dalk net opstaan. Okay, so hierdie vier mense, okay, ek is ook deel van hulle. Hierdie vier mense is ons junior kategese span vir die jaar. Dit is Nicola, julle ken hopelik haar al. Caitlin van Lille wat daar agter sit. Sy is ons ook een van ons nuwe lede. En dan oom Dani, weet julle, is die hoof van die junior kategese. Hy gaan hierdie jaar aan met dit ook. En dan by die kleuterkerk, weet julle al, is Tannie Ronel en Anzel en Tannie Lorraine. So, ons sê net baie welkom aan al ons kategete vir die jaar en ons hoop dit gaan reg goed gaan. So, na die diens, ek kan nie onthou wat al die slides is nie, so kom ons kyk maar. So, na die diens, 10:15, 10, there we go. Net hier so by die saal, so julle sien, daar's 'n tafel, daar's vlaggies, gaan skryf dit daarin. Dit is, die junior kategese is van ouderdom 7 tot 12. So dan kan julle net daar gaan inskryf asseblief. Daar is penne en inskrywingsvorms en dan kan julle net 'n roemeisie kry ook. Die kleuterkerk is al ingeskryf, so as daar nog enige kleuterkerk maatjies hier is wat nou wil kleuterkerk toe gaan, dit is net by die saal op, die enigste deur wat oop is. In daai ruim. Daar is 'n registrasiefooi van R50. Ons sal vir julle volgende week kan wys ook wat ons met die R50 doen. Ons beplan hierdie week om boekies, hierdie jaar, om boekies te maak vir die kinders wat hulle aan die einde van die jaar kan huis toe vat met al die lessies en aktiwiteite in wat hulle hierdie jaar gedoen het. Daar is die leiers van al die groepe. So by die kleuterkerk is Tannie Ronel die hoof, by die juniors is oom Dani die hoof en by ons seniors is Nicola die hoof daar. En dan, dit is maar net, as daar nog enige iemand is wat by ons wil inskakel as 'n personeel lid, ons kan altyd ekstra mense nodig hê. As jou kind by die kleuterkerk ook ingeskakel is, jy is welkom om net daar te kom sit en kom kyk hoe doen ons die lessies, of te kom deelneem. Ons waardeer enige personeel lid wat graag wil deelraak.
En dan die Teens Night Together. So dit is iets wat ons by die seniors begin het, is wat ons al een keer 'n kwartaal op 'n Vrydag aand een of ander aktiwiteit doen of 'n speletjiesdag. Hierdie geval het ons die 28ste Januarie het ons 'n fliek aand by die kerk. Omdat dit 'n kinderfliek is, nooi ons graag al die kleuters, al die juniors, al die mamas, enige as wel al die seniorlidmate ook sommer uit. So enigiemand is welkom om die 28ste Januarie die Vrydag aand saam met ons Inside Out te kom kyk. Die huidige beplanning is dat ons sommer hier op die gras soos 'n piknik half kan sit met komberse en kussings. Daar sal worsbroodjies en sweeties en koeldrank beskikbaar wees. So asseblief kom ondersteun ons dan, kom geniet 'n bietjie 'n familie aand saam met ons. En dan Route, dink ek, is daar nie veel om te sê nie, dis maar vir al ons beleidende lidmate wat ook vanaand begin. En dan dink ek dit is al. Baie dankie julle. Ons bly in die familie en al twee weet om te praat. Kyk, hierdie is nie 'n kwessie van nie. Sy is my kind, nê? Maar ek kan ook vir julle sê, ek se ma wat trots is. Danel, jou ma se hart loop oor. Dames, al die dames spit julle ore. Ons gaan 'n damesoggend hê die 5de Februarie. Asseblief hou daai datum oop. Dit is spesiaal vir julle gereël en Nadia Bekes kom met ons praat. Meer besonderhede sal later volg. Maar asseblief, dit gaan 'n awesome oggend wees. Ons gaan almal hierdie ons beoog om 100 vrouens hier te kry. So bring jou buurvrou, bring jou sussie, bring jou niggie wat jy lanklaas gesien het. Bring jou buurvrou vir wie jy kwaad is, enige een. En dan wil ek weet, almal wat hierdie vorms gekry het. Al die dames het almal hierdie vorms gekry. Daar staan op die gemeente vrouediens Wonderboompoort. Wie het hom nie gekry nie, my diaken sal gou uitdeel. Almal die vorms gekry. Daar heel agter is 'n vroutjie wat dit nie gekry het nie, wil hulle. Asseblief en doos nog eene. Een aan die kant, een aan daai kant. En Annetjie ook. Baie dankie. As die wat hom nou die meeste het hom nou al gelees, dit is om te weet. Ons wil 'n nuwe naam kry vir ons vrouediens. Vrouediens, kom bietjie op met iets. Wees bietjie kreatief. Ons is Wonder Woman of net nie Powerpuff Girls nie. Dis 'n ander gemeente sinne so. Dink 'n bietjie. Ons gaan tee skink. Vanoggend wil ek julle ook uitnooi. Ons die Jakens skink tee vanoggend vir julle in die gemeente. En ek wil julle uitnooi om te kom 'n koppie tee drink saam met ons. Jy gaan jou afstand hou, jy gaan jou masker ophou tot jy jou koppie tee gekry het en dan gaan jy vir my eenkant by die tafeltjie staan of sit. En dan met wie jy ook al dan kommunikeer is nie my verantwoordelikheid nie. So. Ek nooi julle regtig uit. En dan laaste, wie het verjaar laasweek? Is daar enigiemand in ons gemeente, klein of groot, wat verjaar het? Daar's een, daar's twee. Wilhelm, jy gaan nog 'n ding doen. Daar's sjokolade daar agter in die hoek. Vat sommer die boks saam. Gelukkig weet ek en ek ken hulle. Daar is partykeer mense in ons gemeente wat hulle hande elke Sondag opsteek net om 'n sjokolade te kry. Sien julle? Nee, agter Wilhelm, agter toe. Talani, ek weet jy het verjaar. Nee, jy kan nie nou vat want jy gaan weer vat. Maar ek wil regtig vir julle almal sê baie baie welkom en ons gaan dit geniet. Ons vrouens gaan ons sterk maak, ons gaan nuwe wyke skep. Dit gaan net awesome wees. So skakel in asseblief. As jy enigiets wil weet, kom vra vir my, vir Yuki of vir Venita of enige van die ander dames. Ek dink ons sal binnekort al die wyksluiters ook bietjie bekendstel. En ons wil bietjie nuwe bloed inkry. Kom dames, kom raak betrokke. Jou beurt. Ek bly ek kry daarom ook 'n beurt hierso. Dankie Danel en Rihanna. Dis regtig lekker. Voel julle nie of ons laas jaar 'n bietjie ingedoen is nie? Ons kon nie behoorlik begin nie. En ons bid regtig daarvoor met die jeug en alles. Mense bekommerd, jy weet, mense teruggekom, maar ons hoop regtig. So as julle mense ken wat julle ook weet nie gemeente is, dis moeilik partykeer om weer in 'n patroon te kom. Weer daai momentum te kry. Maak 'n bietjie moeite, nooi julle. Dis heerlik dat ons nou so doenig kan wees weer so in die begin van die jaar.
Die daar's kalenders in die voorportaal beskikbaar en vat asseblief een per gesin. As jy nog wil hê, daar is daarom ook beskikbaar op ons webwerf en of die kantoor kan via mail of so, dat jy kan uitdruk self ook. Dan 'n ding wat ons ek gaan nie nou baie daaroor sê nie, neem maar net kennis daarvan. Julle weet van die Poppy Wet en kerk is ook natuurlik daarmee saam ingesluit, dat ons het baie van julle inligting, julle het dit vir ons gegee, so ons vertrou julle wil hê ons moet dit hê, maar en ons gaan verantwoordelik daarmee omgaan. Maar dit word nou ook wetlik vereis dat ons vir julle mooi vertel daarvan. En jy sal binnenkort kommunikasie per e-pos en WhatsApp of SMS kry. En as jy hierdie inligting kry en jy reageer nie, dan aanvaar ons dis reg met julle. Ons kan dit gebruik natuurlik op 'n verantwoordelike manier. Ons mag dit byvoorbeeld nie verkoop vir selsie dat hulle kan dat julle kan bel nie. En of oral rond versprei nie, maar vir ons eie spesifieke doeleindes. Maar en as jy inligting wil opdateer of die inligting wil sê maar asseblief moenie hierdie inligting gebruik nie, dan is jy welkom. Daar is vorms ook op die ook op die webwerf. Onder vorms al die inligtingstukke en as jy wil sê moenie hier gebruik nie, dis alles daar, mooi wetlik. Maar ons sal weer inligting gee daaroor. Dan volgende week is ons spesiale dankoffer, wat ons altyd maar sê as dit moontlik is, bring 'n sagte dankoffer. Jo, dis eintlik skrikwekkend nie, as mense brood wil koop, dan is dit R10 te min. Jy weet, jy moet daar met R20 noot hê en dit is maar net 'n broodjie. Maar eintlik vir die kerk en vir die karwagte dink ons baie keer, jo, R5 is daarom groot. Maar dit gaan in elk geval, Dominee Wouter het preek daaroor gehad, dit gaan so rukkie terug, dit gaan oor die hart. Die Here tel nie sent in of rande of miljoene rande nie. Hy tel ons ingesteldheid, so net daaroor. Dan het Rihanna klaar gesê, ons gaan 'n koppie koffie of tee na die oggenddiens. Ons gaan mooi versigtig wees, dra maar die maskers, hou maar die sosiale afstand, maar dis heerlik dat ons dit daarom so saam het ons besluit het ons kan dit doen. Ons moet net mooi veilig bly. As jy enigsins onseker voel of onveilig, moet maar nie gaan nie, en as iemand jou nie 'n soen op die mond wil gee nie, net 'n elmboog van ver af, respekteer dit maar asseblief. Vandag se deurkollekte is juist vir junior jeug en volgende Sondag is die sending vir ons. Dan het ons 'n paar mense wat ons weet wat voorbereiding nodig het, dan van in Jefer, nee, ek sien Paula is nie hier nie, maar dit gaan beter, hy het COVID in die hospitaal, maar daar's baie verbetering daarom. En ook vir Tannie Gertrude Gous, wat in die hospitaal is uitgeval en ribbes en rug seer gemaak, sterkte daar vir julle. En sê asseblief ook net vir haar, ons bid vir haar gemeente. En dan het ek ook gehoor van Tannie Ans Engelbrecht wat beroof is die week wat verby is, en ek weet dit is nie behalwe vir die geld wat klaar erg is, die trauma, so dink aan Tannie en aan oom Willie en Tannie Maritjie Maans, wat ons al 'n hele paar weke voor bid, wat ons oudste lidmaat was in die gemeente, sy is oorlede die week wat verby, so ook aan simpatie aan Bob en Irene. Ek kyk op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het, wat trou bly tot in alle ewigheid en nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Kom ons staan en sing ons hierdie lied. Ek kyk op na die hoër, op hoër as die berge. Thank you.
heilige naam van ons Here Jesus groet ek julle. Amen. Julle kan maar sit. Dis hy. Ons het nou pas gesing, liefde is die Here, vol liefde is die Here. Maar partykeer, en ek wil miskien veral kyk of ek van die kinders se oë kan vang, al is hulle 'n bietjie agtergrond, maar groot mense kan ook sê, want partykeer is daar iets wat my ons laat twyfel, laat wonder of die Here lief kan wees vir my. Kan julle dink aan iets, wil iemand ietsie sê? Wat is dit wat jy laat wonder, jete, kan die Here vir my lief wees? Is dit 'n moeilike vraag? Wat laat ons twyfel aan die liefde van die Here? Ek kan dink aan een ding, en ek kan dit sommer hier op hierdie lappie skryf, so vuil gewone ou lappie, is as ons stout is. Maar jy, okay, jy kan dink, daai ene in die klas wat haarself altyd so goed gedra, of hierdie ou is daarom so mooi Christen, maar sal die Here nou vir my lief wees? Kom, ek skryf hier groot, kan die Here lief wees vir my as ek stout is? Ek kan natuurlik, en of ons kan sê, as hierdie sonde, jy weet, wat ek niemand van weet nie, is ek het iemand doodgemaak, of ek het daai bedrog gepleeg, en ek weet nie of die Here vir my kan lief wees nie. Miskien is dit ook nie eers wat jy spesifiek gedoen het nie, maar party mense wonder maar, jy, as ons omkyk rondom onsself en ons sien al die slegte dinge wat gebeur, nê? Mense waarvoor ons nou gebid het, iemand wat dood is, kinders wat swaar kry, mense wat geval het en seer gekry het, mense wat beroof word, dat ons amper kan vra, maar sê nou die Here, ek wil, as die Here vir my lief is, gaan hy my nie beskerm nie, hoekom gebeur hierdie dinge, is dit nou God van liefde? Wat ander dinge laat jou partykeer twyfel of die Here vir jou lief kan wees? Nou, die kinders moet dalk op die banke staan as jylle wil kyk, as jylle wil sien wat hier gebeur. Miskien, al die kinders, hardloop vinnig hier vorentoe. Kom vinnig hier vorentoe. Al die juniors, die laerskool, kom hardloop gou hier vorentoe, dat jylle kan kom sien, as jy laerskool is. Daar is daarom 'n paar. Kom, poplaap, dan jou ouma, die ouma Marie het gesê, jy moet kom, wil jy nie kom nie? sy, sommer 'n paar, o, sy wil nie kom nie. Jammer dat julle nou alles hierso, kom kyk gou hierso. Hierdie is net eenvoudig, want julle moet die getuies wees van wat hier gebeur, nê? Wat het ons hier? 'N Kers, nê? En sien jy hier staan, het ek geskryf, stout, ons kan sommer moord daarby skryf, of ek sê my dominee sleg, so dit met my naam, dit met daar, jy weet, maar enige stoute ding. En nou dink ons, jy, is die Here se liefde, sy liefdesvlam wat brand, gaan dit nie maak, gaan dit by my uitkom, gaan dit deur hierdie goeders kan brand? Kom ons kyk. Jette, en hoe, nê? Ons dink partykeer, die Here, dankie, jylle kan gaan sit. Ons dink partykeer, twyfel ons in die Here se liefde. Maar daar's niks, sê Romeine, in die wêreld, geen hoogte of diepte of wyte of enigiets op die aarde wat ons kan skei van die liefde wat ons het in die Here Jesus Christus nie. Kom ons sit so,
as ek klaar vir ons gebid het, dan bly ons sit en dan sing ons Waar daar liefde is, die Afrikaans, twee keer lied 5:2:6. Here, ons loof U vanoggend dat ons hier by mekaar kan wees. Dat U genade en U liefde so groot is, dat ons hier kan wees. Dankie Here of ons klein babietjie is, wat hier lê in 'n draasakkie, of die oudste lidmaat is, of ons hier is, of ons oor YouTube kyk, selfs al is ons nie hier nie. Niks kan ons van U liefde skei nie. Here, daarom het ons ook vrymoedigheid om te bid vir hulle wie se name ons net nou genoem het. Ons noem het vir Dan van en Hefer. Dankie dat hy al soveel beter is en gee hom verder tog ook genesing. Ook vir Tannie Gertrude, dat hy met haar sal wees en ook dat die dokters die regte ding sal doen en dat hy suksesvol is. Here, ons bid ook vir Tannie Ans en oom Willie wat 'n groot skrik gehad het. Ons bid vir die familie van Tannie Maritjie Miles. En Here, daar is ander hartseer en onsekerhede ook hier in die kerk en oral rondom ons. En ons bring hulle voor U troon, wat 'n troon van liefde en genade is. Here, ons bid ook vanoggend vir ons kerk en vir die jeug spesifiek wat vanoggend begin. Dat U ons jeug sal terugbring na U toe. Ons weet U is die heeltyd by hulle. Maar waar ons bekommerd is, plaas ons dit ook in die hande en ons stel onsself vrywillig vir U. Om ons te gebruik ook daarvoor, om U lig te wees. As ons ook gaan lees uit die woord wat lig op ons pad is, dan vra ons dat U ons ook ons lewens en harte sal verlig. In die naam van ons Here Jesus. Amen. Kom ons sing die twee keer die Afrikaans. Kom ons lees uit Jesaja 62 vanaf die eerste vers. Woorde gaan ook op die bord wees. En ons tema vanoggend is kyk nuut. Kyk nuut. Jesaja 62 vers 1. Ter wille van Sion sal ek nie swyg nie. Ter wille van Jerusalem sal ek nie stil bly nie, totdat daar vir hom redding deurgebreek het, soos 'n nuwe dag, soos die lig van 'n brandende fakkel. Die nasies sal sien dat jy gered is, Jerusalem. Al die konings sal sien dat jy mag het. Jy sal 'n nuwe naam kry, 'n naam wat die Here self vir jou gekies het. Die Here sal jou soos 'n sierlike kroon in sy hand hou. Jou God sal jou soos 'n koninklike tulband vashou. Jy sal nie meer die verstote vrou genoem word nie en jou land nie meer die een wat verlate lê nie. Jy sal genoem word die een vir wie die Here lief het en jou land die een wat aan die Here behoort. Die Here het jou lief en jou land behoort aan hom. Soos 'n jong man met 'n meisie trou, so sal jou volk jou syne maak en vir jou sorg. Soos 'n bruidegom bly is oor sy bruid
so sal jou God oor jou bly wees. Ons lees tot daar. Ek het 'n nuwe bril nodig. Kan julle sien? Die probleem is, ek het 'n hond en nie enige hond nie, ek het 'n beagle hond. En dit was nou die derde keer wat die hond die rakkie van my bedkassie af die bril wegvat en ek het nou mak geword om weer nie in die kassie gesit nie. En nou is daar 'n groot gat daar en daar is ook iets verskriklik, want die goed is verskriklik. Hierdie beagle is regtig stout. En mense het 'n bril nodig, nee, om beter te kan sien. Al is julle dof aan daai kant nou. Wie van julle is kleurblind? Is daar iemand in die gemeente wat kleurblind is? Die hand opsteek. Ek kan dit nie glo nie, want daar's gewoonlik is daar in so 'n groot groep mense is daar. Daar's verskillende soorte kleurblind. Ek weet die volops een is tussen groen en rooi, wat jy nie mooi kan onderskei nie, wat 'n robot soos 'n verkeerslig nogal 'n probleem kan wees. En daar skaars, daar self is spul mense wat net swart en wit sien, alhoewel dit nogal 'n skaarserige kondisie is. Ons het nodig om met nuwe oë te kan kyk, soos wat ek nodig het vir 'n nuwe bril, nie na iets te kyk. Daar's 'n video wat Pieter vir ons gaan speel oor 'n persoon wat kleurblind is en wat 'n kersgeskenk of 'n verjaarsdaggeskenk gekry het. As jy dit vir ons kan kry, ek hoop is mooi duidelik hier op die skerm. Kom ons kyk hom. Birthday, dear daddy. Happy birthday to you. How old are you now? Oh, there's something for you to open. I'm younger than you. Shush up. But I move like better a brother than you. To a sister. Yeah, a little bit. He's yelling it. He's posing. And what? He thinks posing. He knows what it is. Happy birthday, baby, from all of us. Happy birthday. What is this? Put them on. Put them on. The sunglasses. How does it look? Oh, that's weird. Look at the balloons. Can you see with our eyes now, baby? What colors you see? Those. You see colors now? Oh, the trees are neat. Now you have rose-colored glasses, baby. Now you see with our eyes. Do you like the balloons? Yeah. Oh. Turn around. What about the flowers on the house? Oh my goodness. Doesn't look like mud. It looks like brighter mud. Sjoe, ek het hom 'n paar keer gekyk, maar ek het weer hoendervleis gekry. Die besef van as iemand se oë oop gaan en jy kyk, jy sien skielik nuut. Wêreld is nuut. En dit is wat Jesaja 62 met ons wil doen ook. Om nuut te kyk na iets en spesifiek nuut te kyk as jy in die spieël kyk. Om nuut te kyk met nuwe oë, met eintlik die Here se oë wat vir jou in kleur, hoe kyk hy na jou? Ons het mos baie van ons het byname gehad. Toe
toe ons klein was, party hou het vir altyd, vir alles jy van Labbeskag nie is, sal jy vir altyd in Lappies bly. My bynaam was, party keer was nogal, weet, van Oudea was het Noddy, die knikkie, en dan word ek sommer Knopkop genoem hier en daar deur 'n neefie en so aan. Hy het gelukkig afgesterf, maar dis nie 'n erge ene nie. Party van ons byname wat na ons gegooi word, soos Dommy of Four Eyes, ek dink ek sal dit waag in die aandiens om 'n ander vriend vir my te sê sommer nie vanoggend nie, is, en dan hou jy daai ding van Dommy, hou jy vir die res van jou lewe, of, en wat erger is, jy dink later aan jouself as Dommy of ou Lompert of wat ook al. Dis hoe jy na jouself kyk. En dit kan jy nogal krenk. In die gedeelte wat ons gelees het, Jesaja 62, word daar gepraat met Jerusalem, met Sion, met die volk. En die gedeelte is hier ballingskap of net na die ballingskap. En ek dink die volk is ook 'n spul name genoem, gekrenkte name. Ek bedoel die Babelse ryk het hulle oorval, hulle hele identiteit, hulle kon nie meer, hulle het nie meer 'n tempel gehad waar hulle by mekaar kon gekom het nie. Hulle het gesê, o nee, hierdie kos van julle, jy weet, julle kan nie dit eet nie, julle moet nou ons kosse eet. So iets soos 'n, jy weet, bynaam soos loser of so iets, so het hulle gevoel. En dan kom die Here en hy sê, jy sal nie meer hierdie name genoem word nie. Jy sal nie meer, en dan is die eerste woord, en dis in Hebreëus is dit Azab, jy sal nie meer verstote vrou genoem word nie. Verwerp, rejected. Mense wat jou noem verstote, nee. Want ons, partykeer beleef mens nogal so, dat jy 'n bietjie kant toe, dat jy tweedehands is, nee. Dat mense in 'n geselskap, dan as het asof die mense, hulle praat met jou en dan kyk hulle so oor jou. Net, jy is nie so belangrik nie. Dat jy op die meeste miskien 'n punchline vir 'n grappie is, soos van daai byname. Of die ander naam wat gesê is in die gedeelte wat ons gelees het, is verlate. Jy sal nie meer verlate genoem word nie. Of, ek kan sê, woestenei. Soos 'n woestyn, eensaam en daar gebeur nie regtig iets nie. Ek het die interessantste artikel op News 24 gelees die afgelope week, van 'n Japanese man who rents himself out to do nothing for a living, says he will reply to chit-chat, but that's it. Nou, hierdie 38-jarige man, hy het sy werk verloor, toe begin hy hierdie nuwe ding. Hy gaan net saam met mense. En wat hom so goed maak daarmee is, hy wil nie reg groot, hy doen nie veel nie. As iemand vir hom vra, hoe gaan hy, dan sal hy sê, goed met jou, weet type. Maar hoekom? Want mense voel soos 'n woestenei, hulle voel alleen. In Japan. In Japan is daar 'n minister van alleenheid, 'n minister of loneliness. Is dit nie skrikwekkend nie? Hierdie persoon, as jy wil gaan stap in die, om die blok, en jy het nie iemand so saam mee te stap nie, en hy het partykeer sommer 3 afsprake, werkies, per dag, wat hy het. Ons wat partykeer in ons lewe verstote voel, of alleen. En dan, en moet ons weer agterkom, hoe kyk die Here na ons? Wat is ons identiteit? Dis in die hart van alles, hoe ons gaan optree. Want as jy anders dink oor jouself, hoe jy in die Here se oë is, dan gaan jy anders optree. Dan gaan mense ook anders ter na jou beleef. Jesaja 62 vers 2 sê, die nasie sal sien dat jy gered is, Jerusalem. Al die koning sal sien dat jy mag het. Jy sal 'n nuwe naam kry, 'n naam wat die Here self vir jou gekies het. Die gedeelte sê, jy sal nie meer verwerp genoem word nie. Jy sal Hefsiba genoem word. Ek dink ek het hom hier in. O, daar staan dit, nee, jy sal nie meer vir jou sê verlaat nie, vir jou land nie meer sê woestenei nie, maar jy sal genoem word, my vreugde is in haar. Dit is so 'n aanhalingstekens, want dit is een woord in Hebreëus, Hefsiba. In plaas van
Tweedehands, my vreugde is in haar. En nou moet ek seker weer van my hondjie praat. Nou daai hond wat so stout is, nê? Al is hy so stout, as ek nou gaan terugkom van die kerk af en sy kom aangehardloop en daai stertjie swaai so en haar ore word so plat en sy is net so bly om my te sien. My vreugde is in haar. So kyk die Here na ons. Nee. Die Here kyk so na ons tot die miljoenste mag. Ek was so lief is vir hierdie hond, al is die hond stout, vrek stout. Die Here kyk na ons, al is ons vrek stout, al is ons hoe, en hy sê, jou naam is Hefsiba, my vreugde is in jou. Dit vra my 'n bietjie oor te dink, te besef, maar die Here kyk so na jou, en hy wil hê, jy moet ook so na jouself kyk. Jy sal nie meer woestenei genoem word nie, sê die gedeelte vir Jerusalem, vir die volk. Met ander woord alleenheid nie, maar jy sal genoem word die mooi naam. Ek sien nie vir Beula vandag hier nie. In Hebreeus die naam Beula beteken getroude, getroude een. Daai naam woestenei was in die tyd van die Ou Testament het baie van die mense mos meer vir al as jy ryker is, dan sal jy ryk verlang nie, maar dan het hulle meer as een vrou gekry. En dan, en tweede een is baie keer daai woestenei genoem, of verwerp verstoote een. Jy is nie eintlik my gunsteling nie. Maar die Here sê, nee, jy sal nie meer so genoem word. Die ouens sal nie sê, maar ag, jou God sorg hier vir jou nie. Jy sal genoem word getroude. Jy is die eerste en die enigste vrou. Nie meer Shimama nie, maar in die Hebreeus maar nou Beula. Kyk net, sê die gedeelte vir ons, kyk net na jouself, soos wat die Here jou naam van knopkop verander het na ek vind vreugde in jou. Van verstote alleen, jy is nooit alleen nie. Jy is die eerste by my. Jy is die getroude. Dit bring ons by die laaste versie wat ons gelees het. Want natuurlik het ons hier gepraat, o, daar is die naam, mens, Hefsiba, in Hebreeus, wat iemand nou eintlik om hulle self te herinner het, gesê het, maar ek is vreugde in die Here, daar getatoeëer het. Maar dit bring ons by die troue. Die laaste versie sê, soos 'n jong man met 'n meisie trou, so sal jou volk jou syne maak of jou sorg. Soos 'n bruidegom bly is oor sy bruid, so sal jou God oor jou bly wees. Dis van julle wat, van die vrouens wat getrou het, jou naam het ook verander op 'n stadium, na 'n nuwe identiteit. Jy kan deesdae kies of jy wil nie, en jy kan koppeltekens insit, maar die meeste die naamverandering ook gekry, omdat jy met jou verbintenis aan iemand of 'n nuwe persoon was. Selfde jy, maar jy is nou 'n getroude vrou, een wat hoort. Dis 'n beeld wat die Bybel baie keer gebruik, Ou Testament, Nuwe Testament, om te sê, ons is die bruid, hy is die bruidegom, wat vir ons sorg, en hoe kyk na ons, as my getroude, as jy kry, vind vreugde in my, as daar die twee wat trou, as hy man so en so nou en dan, ek het die afgelope 2 weke 2 mense in die huwelik, of 4 mense in die huwelik getree, 2 paartjies, en as daai al 2 van hulle was so, hulle kyk na daai meisie of die vrou, en jy kan sien, hier is net so liefde, die seënwees het, maar as hy instap, net so waardering en bewondering, jy is prachtig, jy sien dit, hy hoef nie te sê nie, jy sien dit, wat 'n beeld, wat die Here vir ons gebruik oor hoe hy na ons kyk. Miskien sal vrouens dit makliker verstaan, jy as 'n man so na hulle kyk, die bruidegom na die bruid, vir ons mans bietjie moeilik, is bietjie weird om aan jouself te dink as, oh, ek is die bruid van die bruidegom van Jesus. Miskien is dit makliker vir ons om te dink, maar hoe as jy regtig so lief is vir jou vrou met die troudag, so voel die Here net soveel meer oor ons.
God is die bruid, bruidegom, en ons is sy bruid. Die laaste twee hoofstukke van die Bybel sluit met 'n hoogtepunt af. Wat is die groot beeld daar? Die nuwe Jerusalem is soos 'n bruid aangetrek en Christus is die bruidegom. Hierdie gedeelte wil hê dat ons nie vir onsself moet stil bly nie. Die eerste vers sê vir Jerusalem en vir Sion sal ek nie stil bly nie. Ek kan nie stil bly nie. Ek sal oor en oor dit sê, want die lig breek soos 'n fakkel deur dat ek geliefd is. Sê dit oor en oor. Die eerste gedagte, soos wat die lig, sê vers 1, soos wat die dag, die lig van die dag opbreek, uitbreek, soos die son opkom, so moet ons eerste gedagte wees. Moet ons onsself herinner. My naam is miskien verstote wat genoem is. Ek voel partykeer alleen. Die naam wat God vir my gegee het is Hefsiba. Ek vind my vreugde in jou. Iemand het op 'n stadium geluister predikant na 'n bekende prediker en hy het gehoor wat hy gesê het en hy het gedink, jete, nee, dit mense hoor nou op televisie daarom verskriklike dinge partykeer wat nie waar is nie, jy moenie alles glo nie. En hierdie prediker het oor televisie gesê, there is not one place in the Bible where God called anyone a sinner or where Jesus called anybody a sinner. Jesus never said, you sinner, you. Not once in the Bible did Jesus ever say that. Dink julle dis waar dat God of Jesus nooit iemand genoem het sondaar nie? Hierdie persoon het toe in sy Bybel gaan kyk, die King James Version, die ouwe Engelse ene, die red letter version. Het julle al gehoor van dit? Dit is waar Jesus se woorde wat hy direk sê in rooi gedruk is. Die red letter version. En hy het gaan kyk na al die rooi woorde en hy het gesien wraggies. Dit is so. Nêrens ter noem Jesus jou sondaar nie. Hy sê wel byvoorbeeld vir mense wat droog gemaak het, wat sonde gemaak het, sê hy gaan en moenie meer sondig nie. So hy sê hulle het gesondig. Maar hy noem hulle nie 'n sondaar nie. Hy noem hulle eerder, hanteer hulle met liefde en sê, ek vind vreugde in jou. Net soos wat God, wat ons laas week gelees het, vir Jesus Christus self gesê, dit is my geliefde seun in wie ek vreugde vind. Laat ons elke oggend, as die lig opkom, vir onsself sê, hoef nie, moet nie asseblief nou nie dink ek sê, jylle moet jylle allemaal te toe gee nie, maar soos jy opstaan, dink my hier op my handpalm staan my nuwe naam, wat die Here vir my gesê het, Hefsiba. My vreugde, sê die Here, is in jou, is in haar, in Jerusalem, my vreugde is in jou. Wat 'n wonderlike Here het ons, laat ons dit nie stil bly nie, tatoeëer in ons gedagtes. Dan sal die nasies ook, almal wat nie die Here ken nie, sal sien, as ons uit ons identiteit uitleef, sal hulle ook sê, o, dit is toe nie knopkop hierdie nie, dit is geliefde van die Here hierdie. Amen. Here, dankie dat U ons deur geloof in U nuwe mense maak, dat U 'n nuwe naam op ons uitgraveer, 'n naam wat U op U handpalm geskryf het, 'n koninklike naam wat soos 'n kroon is, wat U vir ons gee. En Here, ons weet, U vind nie vreugde in ons, omdat ons sulke wonderlike mense is nie, maar net omdat U 'n God is van liefde, wat die wêreld en vir ons lief het. Here, help ons om elke oggend op te staan, elke oomblik te besef, ons is nie in U oë rubbish nie, maar deur die bloed van die Seun is ons U bruid, wat U na met
glinsters in die oë na ons kyk. Here, as ons dit besef, help ons ook om as geliefdes te leef en u naam so uit te dra. Amen. Daar is nou geleentheid vir die dankoffers. Hey, dankie aan die diakens. Ek het nou ook gehoor, oom Jan Gerlach, dat oom ingaan vir 'n oogoperasie môre. So ook baie sterkte vir oom. Vertrou dit sal goed gaan. Weer eens, ons nooi julle uit nie, as mens net veilig is vir tee en koffie na die tyd, so saam met die inskrywings van die junior kategese ook. Ons slotlied is lied 219 vers 1 tot 3. Laat ons sing van ons verlosser, laat ons nie stil bly nie, hy wat wys hoe liefde lyk. Thank you.
Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees by julle elkeen wees. Maar dis lekker om terug te wees. Dis lekker om te sien. Baie dankie. Dankie.